Hello. Okay, so ek gaan gou wag. Ek sien jou. Ah, daar's jy. Hallo. Hi. Hi. Dit is Okay, dis lekker om jou te sien. Maar kom ek begin reg. Sally. Yes, Eldoret, welkom. Welkom. Dankie, Tracy. Ek is baie bly. Ek is baie bly jy is hier vandag. So, kom ek vra eers, hoe gaan dit met jou? Ek weet jy's baie Dit gaan besig. goed. Ja, Dit gaan goed. Moes ek nie eers alles in plek gekry het voor ons kon begin, maar dit gaan goed. In midde van alles. Right, ek is baie bly. So of course gaan ek heel eerste of seker nommer tweede vir jou vra, wat eet julle vanaand? Want dit is baie belangrik vir my om te weet. Ja, nee, jy self wil weet. Ja. Curryhoender. Curryhoender. Oh, En en ek ek is so gelukkig dat ek Hoe sê jy? Wil jy is welkom om te kom. Ek sê ek is so gelukkig dat ek op dit dieselfde gemaak het, hè. So Mark is gelukkig vandag by die huis. So hy is daar binne besig met die curryhoender. Gister was my beurt. Jy sien, dis die voordeel van as jy 'n man het wat kan kos maak. En nog naby jou skoonma ook bly. So ek maak eintlik, eerlik waar, ek is baie gesê ek maak baie min kos. Maar ek het net nuus gister gemaak. Okay, so as ek naby was, het ek myself nou vir aandete genooi, want ek en curry hoender is mos my all-time favorite. Ek weet, ja. Ek weet jy kan nog steeds 'n plan maak en kom. Ek gaan dit nie maak nie. Ek gaan nie betyds daar kom nie. Bietjie te ver, bietjie te ver, ja. Ja, luister net. Nee, Kan hy ek is van is, ekskuus tog. Maar gaan jy voort? Jammer. Nee, ek het nie gehoor nie. Sê jy eers, please. Nee, ek het gesê hy is een van my kinders se favorites. Curry hoender. Ja, ek dink Maar hulle sê so. Ah, sê maar. Nee, asseblief. Hulle sê so curry hoender, maar dan eet hulle nie eintlik veel die hoender. Hulle is maar meer agter die sous en die aartappels aan. So ek dink ons is meer aartappel curry as wat dit curry hoender is. Curry aartappels. Okay. So, wie jy, ek weet nie of ek jou gesê het nie, maar jy weet mos ouma het mos curry hoender gemaak en niemand kon kers vashou nie, want ek meen dit is net ja. En anyway, toe Alles op is sy moet. Yes. Toe op 'n stadium toe maak ek curry hoender en ek begin toe nou en toe ek die olie ingooi. Jy gooi mos nou eers jou olie in en dan gooi jy mos nou, braai jy mos nou jou eie. Toe gooi ek nou per ongeluk 'n bietjie te veel olie in die pot, maar dit is ek so big deal nie. Is Toe okay. smaak daai curry net soos ouma se. So nou weet ons weet Maar omdat alles vetterig gedoen. Vet, olie, botter, alles wat ongezond is, is ouma. En dit het actually baie lekker gesmaak. Maar dis so ongezond. Sorry, Hope. Just a moment, please. Okay, sorry. Kan jy nou glo, né? Dis Ek fyn. het gedink jy sal geroep word. Maar hier word Jy is ja, hier word ek nog geroep, ja. Okay, so ek dink ek is hoe sê mens, die mees opgewonde om te praat oor wat jy die afgelope tyd aangevang het. So easy basics, vinnig is jy weet, ek en jy, ons is vriende, ons is familie, ons ken mekaar nou al, ever since. So, maar vertel eers vir my, jy het iets incredible gedoen. Althans, ek dink dit is amazing. So sê gou, wat het jy gedoen en hoe op aarde het jy tyd gekry om dit te doen, asseblief? Okay, so ek het 'n boek geskryf wat nou 25 April gerelease word. Die boek se naam is Parenting Through Grace. Wat ek net kan sê, is my plan was glad nie om 'n boek te skryf toe dit alles begin het nie. Om jou vraag te beantwoord wanneer die boek geskryf was, dit gebeur natuurlik aan die ander wanneer die kinders slaap, want voor daai gaan jy nie kans kry om 'n boek te skryf nie. Maar dit het basically begin by in die aand as hulle slaap, is ons maar gewoonlik wanneer ek my stilte tyd het en met die Here praat en alles. Ek het op 'n punt gekom waar ek begin voel het dit raak vir my, ek sal sê ek het 'n bietjie overwhelmed begin voel, want ek meen hulle twee is 'n jaar en 8 maande uitmekaar. So ek het net gevoel ek bly aan die einde van die dag, dan voel ek meer skuldig oor hoeveel keer ek vir hulle oor dit aangepraat het en jy weet, dit het net nie vir my gewerk nie. En een aand sit ek, ek weet, ek onthou daai aand goed en ek het gesit in die bed, hulle twee het geslaap, maar ek was by die werk. En ek sit toe in die bed en ek sê bid en ek sê vir die Here, ek is raadop. Want ek voel hoe ek my kinders wil grootmaak, dit wat nou hier aangaan is nie die tipe. Image, as ek dit so kan sê, wat ek aan hulle wil voorstel, en dit is nie hoe ek vir hulle wil grootmaak nie. So ek nodig sy hulp om vir hom aan my as 'n vriend, want ek meen, so baie hoor jy, dit klink amper soos 'n klise. Baie mense sê van nee, hulle ken vir God die Vader as hulle vader, hulle ken hom as sy vriend, maar ek het net gevoel ek kan nie dit sê nie. Dit gaan iets wees wat ek het gehoor en maar ek het geen, daar's geen betekenis vir my regtig aan dit nie. En ek het gevoel ek hy moet dit vir my kom wys, wat is dit om te sê dat hy is regtig my vriend? En vir my is 'n vriend, ek het 'n handjievol vriende, ek kan hulle seker op my een hand optel. So en steeds sê ek nog steeds, ek weet jy ken myself, ek deel nie maklik nie. Nee. En ek het gevoel even met die close vriende wat ek het, is daar nog steeds wat ek hou baie terug. En ek het gevoel as dit dan nou, dan moet die Here hom so dat ek kan voel ek kan letterlik alles deel. Want mense sê dit, maar dit is nie vir my persoonlik die gevoel gewees nie. En since then, ek kan nie vir jou sê 'n pinpoint wat presies op wat ek het niks gedoen nie. Verstaan jy? Dis het ek het net basically dit vir die Here gesê en van daar af het dinge net begin. In my stilte tyd het hy begin met my deel wie hy regtig is. Hy het homself meer aan my kom openbaar en ek kan vandag sê hy is vir my voorwaar 'n ware vriend. Sorry. En as ek dink in daai tye is eintlik wanneer die boek eintlik regtig gebore was. En soos ek sê, ek het dit nie beplan nie. Dit is soos in seker maande wat ek gedoen het wel. Ek het begin neerskryf dit soos hy met my gedeel het en dit het my baie gehelp om my ek het besef hy is eintlik regtig my rus. Verstaan jy? Want ek het twee kindertjies, jy weet, dis tantrums, dis meltdowns, dis gil en skree op mekaar en dan is hulle weer in vrede en dan stry hulle weer en jy moet die hele tyd die middelman speel en jy self voel ook by tye, maar jy weet nie hoe nou nie. So iewers op 'n kol het ek begin besef, maar dit wat ek oor skryf, het ek gevoel dit kan vir so baie ouers help, omdat ek het al baie mense gehoor wat sê hulle wens daar was 'n handleiding wat vir hulle kan sê hoe maak jy kinders groot, want dis asof jy in die diep kant ingegooi is. En dan sê hulle ja, die moedersinstink stop in, maar nog steeds is dit bietjie moeilik op die uiteinde van die dag, omdat jy as mens voel jy probeer op jou eie en jy kan nie. So dis waar die boek toe eventually gebore is. Ek het begin besef ek kan 'n boek daaroor skryf en die sê die kosbare ding van dit is nie net gelimit vir ouers se seer nie. Jy kan dit enige verhouding, jy weet, siblings, ouer en kind, vriende, wat ook al jou verhouding, jou man en jou vrou, omdat dit, ons sal sê, boils down to the same thing, as ek dit so kan sê, verstaan jy? Want dit is alles gebaseer op ons verhouding met die Here. En dit is nie 'n stap vir stap ding van hulle moet nou na my kyk en dink ek is die perfekte parent, because ek is nie. Die perfect parent is God die Vader. Die punt is, die boek gaan juist daaroor om vir jou te sê, yes, jy gaan soms daai wat jy voel jy's die slegste parent ooit as jy na jouself gaan kyk, as jy dit op jouself gaan sit. Daar gaan nie 'n ding wees van okay, hier is 7 dae, in 7 dae gaan jy 'n beter ouer wees. Daar's niks van daai nie. Dit gaan net basically oor jy gaan elke dag gaan jy besef hoe afhanklik jy van die Here is om jou te parent en ook die next persoon, whether dit jou kind is of whether dit jou man of jou vrou of jou vriend of wie ook al is. So ja, dis basically dit. Dis al baie gesê. Dit is dit. Nee, dit is amazing. Jy weet, ek is dankbaar dat jy so baie deel. Ek meen, die launch is nog op pad, verstaan? Ons sien uit daarna en mens sien uit na om, jy weet, om die boek in jou hand te hou vas, maar jy deel nou so baie, want kyk hier so, cards on the table, né? As jou boek se naam nou was Seven Steps to Being a Better Mom, dan gaan ek weer soos, asseblief, ek voel skuldig genoeg. Verstaan? Nee, regtig. Ja, daar's reg so baie, jy weet, alhoewel dit, jy weet, uit 'n plek van, jy weet, goeie bedoelings is. Daar's baie parenting books, verstaan jy? Maar baie keer dan is 'n mens dit is. soos, "Jo, maar ek kan nie," verstaan? So dis reg goed om te weet dat die boek gaan nie vir jou sê wat jy moet beter doen nie. Dit gaan jou actually, Nee. jy weet, net wys na die Here toe. En ja, nou jy het gepraat van sorry gou man, dit reën vreeslik hier, so kan jy hoor? Ah, ah, glad nie. Okay, nee, dis dit goed. So jy het gesê, of ons het nou gepraat van die launch, right? So 'n boek launch, né? Die memory, of as ek dink boek launch, dan dink ek Sewende Laan, Reino laat gaan boek launch. Okay, so dit is die memories wat ek het van 'n boek launch. So sê gou vir ons asseblief, wanneer is dit? Is dit exclusive? Kan stuur jy invitations uit of wie kan actually gaan? Okay, so die launch is 25 April, so dis in 23 dae. Dit gaan die oggend 11 uur wees hier in Pniel by die oh, ken ek nie. Dis die Encounter Ministries, ekskuus tog, in die Hoofstraat. Is die kerksaal wat ons gaan gebruik. So dit kom vir enige iemand. Ek het begin soos 'n advertensie maak om, sal nie sê invite nie, is meer advertensie wat dit net bekend maak vir almal dis die launch. So dis op vir enige ene. Ek het dit nie gelimit tot 'n sekere groep mense nie. Wat vir my belangrik is, is dat ek at least teen die 20ste April moet weet wie daar gaan wees, want ons beplan om vir die mense obviously iets agterna, 'n paar snacks en goed. Jy weet mos nou, treine later gaan ook vir die mense ietsie gelaat eet. Ons het net matrone hier. Maar ons gaan die mense ietsie gee. En dan ook wat mens by sulke tipe goed gebeur, omdat dit so baie, mense sien dit altyd as iets wat formeel is, maar dit gaan iets soos 'n 30, 45 minute sessie wees. Maar net terwyl die, sal ek sê, die formaliteite aan die gang is, wat ek gebesluit het, is om dit oop te maak vir kinders ook. Want ek weet daar's baie ouers wat miskien gaan voel hulle wil kom en dan mag hulle dalk dink, "Maar wat maak ek met my kind? Dis naweek, ek wil net my kind van iemand gaan los." Jy weet, hy tipe van ding. So dis juist op vir kinders. Dan gaan ek vir die kinders, is die plan om soos klein activity packs wat hulle gaan besig hou in die kort tydjie. So dit gaan niks wees wat wors nie, wat raas nie. Dis juist om hulle so stil as moontlik, laat hulle net bietjie geëntertain word. Want ek dink die mense het altyd die idee van kinders is loud en hulle gaan altyd loud wees. Is kinders. Verstaan jy? Of course. Maar jy kan hulle nie uitsluit nie. Yes, en ek het my tweetjies natuurlik gaan natuurlik nie bly nie, want jy weet, hulle is vasgeglue aan my. So ja. So dis ook vir enige een wat wil kom. Okay. So vir mense wat nou die video kyk en wat dalk nou nie weet nie, hoe oud is jou kleintjies? Kom ons vra net gou. Okay, die oudste enetjie is 5, is 'n meisie, Bailey, en dan die tweede enetjie, Anderson, is 3. Hy raak nou June maand 4. Dis kom ons sê hulle is 'n jaar en 8 maande uitmekaar. En hier kom nou my nou. Nee, soos Try. Hou gou vas, Tracy. Hou gou vas. Ek nou weer. Yes, that is fine. Nee, die is actually nou like baie goed. Ja, want kyk, onthou jy ek het vir jou gesê ons moet weet wat ons moet doen as een, jy weet, as jou Want dit kinders en kan ek is nou gebeur. nogal soos as jou kinders jou kom roep, Dis né, jou dan gaan ek eerste. die gesprek aanhou. My seentjie was al twee keer hier, jy weet. En dan kom tik hy vir my die boodskap op die foon, want hy wil nou gou weet nou wat nou. So, Ja, want en hoe sê jy? Anderson wou nou weet waar is Louis. Hy soek vir Louis O, actually. o, ja, shame. Ja. Nee, dis is goed, anders vat hy nou alles oor. Dis ons Ja, show nee, daarmee heen. dan ons Regtig. Ja. Okay, weet, so jy weet mos nou, ek is lief vir kos. Ek wil mense wat dit nou nog nie weet nie. Hulle moet gou op Nie spoed by jou kom, nie. jy weet. Ek en kos, né? So, kyk, jy weet, dis lekker om oor kos te gesels en resepte uit te deel. Maar nog 'n groot vraag wat ek vir jou het, is, kyk, daar's 'n vers in die Bybel waar Jesus sê, "Man shall not live by bread alone." En ek en jy weet dat ons gee ons kindertjies kos. As hulle honger is, dan gee jy vir hulle. Selfs as hulle nie honger is nie, dan gee jy, jy weet, net as 'n snack, jy weet, jy wil seker maak hulle is fine. So, hoe deel 'n mens woord met sulke klein kindertjies? Ek meen, hulle is so jonk. Ek meen, jy kan nie vir hulle miskien in 'n kerk sit en laat hulle 'n 2 uur sermon luister nie. So, hoe doen jy dit? Hoe verduidelik jy vir hulle? Okay. Yes. Kyk, ek weet vir 'n feit, toe ek was nie so klein seker soos hulle nie, toe ek al baie ouer was, was dit vir my nog steeds baie, en die Here weet presies wat ek bedoel en hy verstaan my. Dit was vir my baie boring. Om te bid was boring geweest, om in 'n kerk te sit vir hoe lank was boring, want ek meen, is soos in jy sit en jy moet nou luister en jou gedagtes dwaal en so, jy weet, van hulle kan ek nie veel meer verwag nie, want hulle is kinders, hulle kan nie vir lank stil sit nie. So dit kan 'n challenge raak, maar wat ek gewoonlik doen, kom ek sê, okay, dis 'n paar goed. In die eerste plek, die slag wanneer ons kerk toe gaan, neem ek natuurlik 'n paar snacks wat nie raas nie, om hulle in die eerste plek mos nou, as iemand miskien honger raak in die diens, want ons weet die dienste kan soms bietjie 'n paar speelgoed wat natuurlik ook nie raas nie. En dan meeste van die tye wat ook gebeur in baie gevalle, is ons eindig op in die speelkamer van die kerk. So dan moet ek daar gaan sit en die boodskap van daar af luister. Maar at least sit hulle onder die klank van die woord, ek wil so sê. Daai is die een ding. Natuurlik, het eindig nie net by op 'n Sondagoggend kerk toe gaan en die res van die week niks nie. So op 'n daaglikse basis, hulle is al gewoond, in die aande lees ek vir hulle. Hulle kan elkeen twee stories kies. So dan lees ek vir hulle stories. As ons by die biblioteek boeke kry, wat gereeld gebeur, dan maak ons altyd seker daar's 'n storieboek met Bybelstories. So dan kan hulle kies. Maar ek sal nie vir hulle self besluit jy moet vanaand nie. So hulle kies self, maar hulle kies gelukkig baie keer. So dit is dan die Bybelstories wat gelees word. En dan sal ek soms so klein aktiwiteite doen om eventually agterna 'n gesprek aan die gang te sit wat eventually ook weer terug reflect op hoe dit ons verhouding met die Here, vir wat hy vir ons doen. Maar jy weet, jy moet so kort as moontlik hou. En dan gebede is maar ook baie kort saam met hulle. Ek gee as jy weet, hulle sal soms, hulle wil self bid en dan sal ek dus sommer 'n gebed in die aand doen as ons gaan slaap en sê dankie vir die kos. Maar die gebed is gedoen. Verstaan jy? Jy weet om vir wie om dankie te sê. So dit begin maar, ek voel as hulle so klein is, dan doen jy dit maar op klein maniertjies. Jy kan ook nie te veel verwag nie, want soms hoor ek maar ek het nie nou lus om te bid nie. Dan sê ek, okay, nee, dis fyn, ons die Here verstaan dit ook, verstaan jy? Yes. So ek gaan hulle nie afforceer nie, want dis waar ek dink hy afforceer is waar jy hulle eintlik wegdryf eventually soos hulle groter raak. So ja, so daai is basically. Ek weet ek het so 'n aan, ek wil nie te veel uit die van die boek self uitlappie, maar daar is 'n stukkie in die boek wat ek juis praat oor hoe belangrik, soos jy nog genoem het, van man, 'n mens sal nie alleen van brood alleen lewe nie. En dan kan jy ook gaan spesifiek kyk na die waarde van om kos te eet wat noodwendig die regte voedingswaarde het. Want ek meen, jy weet, kinders wil eet goed, snacks. Hulle as hulle kan net wegkom met lekkers en sulke tipe goed, dan is hulle heeltemal happy. So ek het eendag die fout gemaak om toe een Anderson verjaar het, het ek die fout gemaak om vir hulle te sê, "Right, vanoggend is 'n spesiale dag. Julle hoef nou nie breakfast te eet soos ons breakfast ken nie. Ons gaan nie dag goed begin nie. Ons begin nou met wat julle het." Kyk, en toe gaan hulle woes. Toe sit nou Smarties en dit chocolate en dit gaan net lekker. En ek dink by eerste 2 ure was almal op 'n high gewees en dit het lekker gegaan. Maar iewers begin dit mos nou 'n downhill te vat, want jy het niks gekry om te sustain nie, verstaan jy? En toe begin dit nou, die geringste dingetjie begin nou 'n groot issue raak en dit is 'n gehuilery en is onmiddellik soos in Elred, het nie jou kinders die regte kos gegee nie. So en hy het vir my gelaat besef dis dieselfde soos ons kan ons dae begin sonder om te bid of sonder om te Bybel te lees of jy weet net even en dit is nie verwag jy moet 'n lang gebed gaan doen nie, maar net hy acknowledgement van om vir hom dankie te sê. Dit is wat jou actually die dag dra. Want ek gaan eerlik wees, ek het al 'n paar dae gehad wat jy weet jy gaan hierdie dag, jy's so vinnig daarop vir wat ook al die rede is wat jy dink jy moet rush en jy is op en jy het nog nie eens behoorlik gebid of iets nie. En iewers op die kol dan begin voel jy raak ongeduldig vir die geringste dingetjie en dan besef jy maar jy het nie vandag jou krag gekry van waar jy moet nie, want jy is besig om op jou eie te op, verstaan jy? Ja. So ja. Ja. Okay, dis baie cool, né? Weet jy wat, ek dink nou way back. Kyk, jy weet, ek en jy het albei in die kerk groot geword en ons weet wat dit beteken as jy in die kerk groot word. Sondag is jy daar, Sondagskool is jy daar en jy weet, vandag is ons dankbaar vir wat ons ontvang het, jy weet, en dankbaar dat die Here ons in die hande gekry het. Maar allow me to say, ek onthou baie goed. Ek was seker so, ek weet nie, 4, 5 maybe. Dis is weer in 'n diens en ek gaan nie my niggie se naam noem nie en my niggie staan langs aan my. En toe die pastoor sê, "Lig julle hande op om die seën te ontvang." Toe hou vas ons aan mekaar se hande, want ons is so bly ons kan huis toe gaan. Jy weet, want die diens is verby, nou kan ons gaan speel. Dis nou klaar, verstaan jy? Ek meen, dit is hoe ons as dit kind is. was. Want jy het nie verstaan nie, ek sê altyd vir die mense, ek het ja, dis vreeslik om nou te sê, maar jy weet, ek het bekeer want ek wou nie hel toe gaan nie. Verstaan jy? Dit is wat dit waaroor gegaan het vir tyd vir ons. Dit is. Maar jy het nie besef reg waaroor dit gaan. Nee. Maar die Here is getrou, jy weet. Hy sien daai en hy verstoot jou nie. Hy sê nog steeds, "Kom hier," jy weet. "Ek is geduldig met jou." So En nee, ek dink al, sorry, praat klaar. Nee, is fine. Besig. Nee, sorry man, nee, wat ek wil gesê het, soos jy nou sê, hy's geduldig met ons. Hy werk op sy tyd. En dit is dieselfde soos as jy as ouer byvoorbeeld met jou kind soms, wil ek amper sê, ongeduldig raak. Selfs dan, 'n mens is geneig om jouself amper soos in te sê, maar hoekom het ek met my kind? Maar selfs dan kyk hy na jou en jou kind met soveel deernis, want hy verstaan presies hoekom jy so voel. Verstaan jy? Exactly. Ja. So, ja, ek wou net dit gesê het. So dis lekker, man. Lekker om 'n ouer te wees. Die challenges is baie, maar is lekker. Is reg lekker en is die moeite werd deel. So Elderheid, ongelukkig, jy weet, ons sal deur die nag kan gesels. I know that. Maar ons moet hom nou, jy weet, kort knip, want die kleintjies wag vir ons en Ja, and the show must go on. So vreeslik baie dankie dat jy saam met my gekuier het en ons sien uit na die launch en die boeke wat nog in die toekoms gaan kom, jy weet. So Koud vertrou, so ja. Ja, maar Dankie, dankie. Tracy, vir jou ook. Yes, dit was nou reg lekker. Ons maak weer so. Ja, Stuur tog groete vir die kleintjies daar by die huis, né? Ons gesels weer. Ek maak so en dan kan ek. Okay dan, lekker aand. En Okay, lekker dankie. Paasnaweek. Hoe sê jy? Lekker Paasnaweek. Oh, dankie.